Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Ons het aan die einde gekom van Augustus se dagstukreeks Die Tafel. Ek wil vir jou baie dankie sê dat jy saam met my hierdie maand aan die tafel gesit het. Vir my was dit 'n goeie stuk om te skryf. Uit my hart uit hoop ek dat dit vir jou ook goed was. Dankie dat jy saam met my reis. Ek wil vir jou vra of jy dit nie sal oorweeg om hierdie dagstukreeks met 'n donasie te ondersteun nie. Ek het dit nodig, want dis op die enigste manier hoe dit lewensvatbaar kan bly. In die volgende dag gaan ek jou ook uitnooi na die nuwe reeks toe. Ek het besluit van nou af gaan ons dagstukreeks eerder iets wees soos ons in Engels sê, the masterclass. Ek gaan nie meer fokus op gewoon nie. Ons gaan fokus op diepte. Maar eers dankie vir Augustus. Die besonderhede sal jy op die skerm sien. Dankie dat jy dit sal oorweeg. As jy dit nie kan bekostig nie, ek bied dit vir jou gratis aan. Help my net om dit te versprei na 'n vriend of 'n vriendin van jou. Mag dit met jou baie goed gaan. Ek hoop September gaan vir jou 'n hoogtepunt wees. En terloops, ek hoop jy het die inligting gesien wat ek vir jou aangestuur het oor my projek wat ek noem From Canvas to Church. Ek het regtig jou hulp nodig daar. Mag dit met jou baie goed gaan. Mooi bly.